Goeienaand en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie doen uit Gods woord uit. Dit is weer eens vir ons een wonderlike voorreg om saam met julle te kan wees. En ons thema vir die aand is kinders van die belofte. Uit die thema uit is daar vier subthemaatjies waarna ons gaan kyk. Die eerste ene is die belofte dat God ons skild en pantser is. Wat een wonderlike belofte om na te kyk, dat God altyd daar is om ons te beskerm. Die tweede punt waar ons gaan kyk is die Messias belofte, Christus wat sou kom, die seun wat ons beloof is in Genesis 3 vers 15. Dan kyk ons ook na die nageslag van Abraham wat geseën sal word, wat 'n groot nasie gemaak sal word. En laastens gaan ons kyk na die belofte van 'n goeie naam om andere tot seën te wees. In hierdie bespreking van vanaand het ons vir Ronay Furstenberg, wat weer eens saam met ons gaan wees op die paneel. Sy is die spreker, direkteur van Kompas Pastorale Bedieninge. En dan het ons 'n nuwe gas vanavond in die ateljee, Ayanda Mdokwana. Hy is 'n BA teologie student en ons is ook baie bly om hom hier saam met ons te hê. Maar voordat ons met ons bespreking met ons twee paneellede gaan, kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie dat ons in u teenwoordigheid kan wees. Wil u saam met ons wees gedurende hierdie bespreking, sodat alles wat ons mag sê en doen, u naam mag verheerlik. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker. Amen. Soos ons gesê het, begin ons vanaand se studie en ons onderwerp is kinders van die belofte. Nou, dit beteken dat daar 'n belofte was, en dat daar kinders is wat moet volg op hierdie belofte. En, maar daar's 'n baie mooi voorbeeld wat ons kan sien, en dit sê vir ons, die Here is ons skild, en hy is ons buitengewone groot beloning. Nou, dit is deel van daai belofte wat ons kry as kinders, nee, dat hy ons groot belofte is, en dat hy ons skild is, soos die psalmdigter bring het so mooi, en hy sê vir ons, die Here is ons skild en ons panser. Is daar iets wat jy vir ons daarop kan lei, Ronay? Ja, ek dink vanavond om mee te begin en af te skop, kan ons Genesis 15 vers 1 definitief saam lees. Genesis 15 vers 1 is waar God die verbond met Abraham aangaan, maar hy begin met baie interessante woorde. Hy sê, en na hierdie dinge het die woord van die Here tot Abraham gekom en 'n gesig en gesê, vrees nie, Abraham, ek is jou skild, en jou loon is baie groot. Nou wat my vir so interessant is daarvan, die Here ken tog vir ons beter as wat ons onsself ken. En die Here kom na Abraham toe en hy sien so diep in Abraham se hart en ek dink toe hy kom met hierdie opdrag na Abraham toe kon hy die vrees al sommer klaar in Abraham sien. Jy weet, ek moet nou hier in 'n rigting ingaan en ek weet nie waar om te gaan nie. En sy eerste woorde is woorde van aanmoediging en bemoediging. Moenie bekommerd wees nie, ek is met jou. Ek het so interessante storiekie gelees van 'n pa en sy dogtertjie wat geswem het in die see en die volgende oomblik toe vat die see strome altyd van hulle. En die pa, die een stroom vat die pa in een rigting en die ander stroom vat die dogtertjie in 'n ander rigting. Oor, dan wil jy nie vir my sê, ek moet nie vrees nie. Nee, kyk, vir al jy wat so bang is vir water en nie lief is vir die see nie. Maar nou wat, die man sê toe, hy besef toe die see vat sy kind in 'n rigting en hy gaan nie by haar kan uitkom nie. Hy sal moet terug land toe, sonder haar, en hy gaan haar die see moet los en gaan hulp soek. En hy roep vir haar en hy sê vir haar, my kind, ek gaan terug land toe swem. Hou net kop op water, as jy moeg word om te swem, ontspan wat die stroom jou vat, gaan lê net op jou rug en dryf. Ek gaan hulp kry, dan kom haal ons jou. Daar is nie manier. En hy is terug strand toe en hy het gegaan en hy vir hulp gaan kry en hordes mense het gekom en begin soek na haar. Nou die mense wat in daardie omgewing die seestrome ken het nou duidelik mos nou geweet watter kant die strome heen gaan. En dit het ure gevat om haar te vind, maar daar kry hulle daai ou dogtertjie heerlik rustig op haar ruggie dryf hier in die see. En toe hulle by haar kom en hulle vra, "Maar was jy nie bang nie?" Toe sê sy, "Nee. My pa het gesê hy gaan kom." So ek dink amper daai verskriklike pragtige belofte van die onskuld van 'n kind se geloof is moet ons in word wanneer die Here by jou kom en hy sê vir jou, maar ek is jou skuld. By my is jou beloning ongelooflik groot.
Want ek is die een wat jou panser, ek is die een wat jou toemaak. As ons blaai na Psalm 84 vers 11, jy het net nog gepraat van die psalms, dan sê dit, ons kyk daar, wat een dag het jy, want een dag in jy voorhoofd is beter as 1000, ek wil liever by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van die goddeloosheid. So daar is by die Here altyd veiligheid, en daar is by die Here altyd een kommerloose tyd. So met ander woorde, dit wat jy nou gesê het, is net so vinnig saamvat, met ander woorde, soos hierdie pa vir sy dogter gesê het, ontspan en vertrou my, en sy het vertrou. As sy nie vertrou het nie, dan was die doodlot tent in een dag. As sy begin paniekerig raak het. Ja, as sy begin paniekerig raak het. Maar sy het vertroue gehad in die woorde van haar pa, en so moet ons vertroue hê in die woorde van ons hemelse vader. Ek wil nog twee tekstverse aanhaal wat praat oor hoe ons vertroue moet hê in die Here, en die een is Openbaring 1 vanaf vers 17. 17 en 18 sê, en toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende, ek was dood en kyk, ek leef tot in ewigheid, amen, en ek het die sedels van die doodryk en van die dood, is dit nie 'n ongelooflike belofte? Dit is so asof ons nie, waaroor wil jy bekommer? Is dit toch nie waaroor ons die meeste bekommer, is die ewige dood? Ja. En ons God het die sledel van die doodryk in sy hand. En dan die volgende enetjie is 1 Korintiërs 10 vers 3, as ek hom saam lees daar, 1 Korintiërs 10 vers 3 sê, geen versoeking het julle aangegryp, behalwe een menslike nie, maar God is getrou, wat nie sal toelaat, dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar as julle saam met die versoeking, sal hy uitkomst gee, sodat julle dit kan verdra. Jy weet, ons bemoedig mekaar so waai met die vers. Maar ek wonder hoeveel van ons is bereid om dit te glo. Want dan moet ek met alle eerlijkheid sê, daar was al tye wat dinge van my so rof geraak het in my lewe, dat ek al by myself gedink het, ek wens die Here wil nie dink ek is so sterk nie. As hy dan sê, ek sal nie versoek word bo my kragte nie, ja, dan sien hy duidelik 'n potensiaal in my wat ek nie sien nie. So. Ek dink baie van ons ervaar daai gedagte van Here, moenie my bo my kragte nie, en dan versoek die Here jou en sê, Here, maar ek het nie hierdie krag nie. Maar dan moet ons bietjie terugstaan en kan sê, maar as die Here die vertroue in my het, dan moet ek ook daardie vertroue het in hom, dat hy my deur hierdie ding kan vat. Deur hierdie ding kan vat. Jy weet, ons reageer op hierdie kosbare waarheid van die Here nie altyd, ek kan per se, soos ons moet reageer nie. Nie soos iemand wat sy beloning groot is in die Here nie. Jy weet, ek dink ons kan gou blaai na Johannes 14 toe, dis natuurlik een van my gunsteling. Johannes 14 vers 23. Ons kyk, wie kry hom eerste? Die kykers van hom voor ons het. 14 vers 23. As jy hom lees. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar en my vader sal hom lief het, en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Ek wil amper sê, ons kan maar ons praatjie nou hier kort knip. Dit is genoeg gesê. Dit, ons het nou gesê wat moet gesê word. Wat meer vra die Here dat jy hom lief het, en dat jy getrou bly aan hom, en dan sê hy, ek en my vader altwee, ons sal kom en ons sal ons woning by jou kom maak. Jy sal nooit in jou lewe alleen wees nie. Jy sal nooit in jou lewe een tree op hierdie aarde alleen gee nie. Want wanneer jy onder die vlerke van die Here inklim kom maak, jy nie jou woning by hom nie. Hy kom maak sy woning by jou. So hy weet waar jy is. Dit is 'n verskriklike en as kinders wat in die nageslag die belofte gekry het, is dit iets waarop ons moet aanspraak maak. Die belofte is nie direk tot ons gemaak nie. Die belofte is tot Abraham, Isaac en Jakob en Noag, soos wat ons laasweek na gekyk het, en baie van die ander mense in die Bybel is dit gemaak, maar ons is die nageslag van hulle en ons moet daarop aanspraak maak. Maar so is daar ook 'n ander belofte wat in die skrifte is, Ayanda, en daai belofte gaan oor die belofte van die Messias. Nou ons weet, baie mense kom, dan sê hulle vir ons, ja, maar die belofte van die Messias, waar is hierdie belofte, waar is die Messias? Dit gebeur dan nou nie. Kan jy vir ons een bietjie meer inlichting daarover gee? Ek gaan ons nooi dat ons Bybel se draai na die boek van Genesis hoofstuk 12. Genesis hoofstuk 12. Ja, versie 2. Genesis hoofstuk 12 versie 2 en dit lees as volg: en ek sal jou groot nasie maak en jou sien en jou naam so groot maak
dat jy 'n seën sal wees. Nou, dis 'n baie belangrike belofte wat God elke keer herhaal vir Abraham. En ek kom nou in by die story wat ons vorig gehoor het van die seën en die pa. God is die een wat vir Abraham geroep het. En soms as mens ons vergeet die beloftes wat God vir ons maak. So God moet hierdie beloftes elke keer vir ons herhaal om vir ons te wys dat hy enkel God is. En so mens ons vergeet dit die beloftes wat God vir ons maak. En ook as God hierdie beloftes maak aan Abraham, Abraham sien dit nie onmiddellik nie. Dis iets wat tyd vat. En ons mens, ons soek iets wat baie vinnig is. As hy nie vinnig is nie, dan is hy onmoontlik. Maar God gaan aan en hy sê elke keer vir Abraham, hy maak elke keer herhaal, elke keer hierdie beloftes. Om vir Abraham te wys dat hy nou nog God is en hierdie onmoontlike ding wat so baie onmoontlik is, is moontlik. En al gaan dit 'n bietjie tyd vat. Ja, en hy het gesien dat hy nou al 'n seun sal wees. Definitief. Daai seun was nog in die toekoms. Definitief. Die seun wat sou kom was die seun wat sou kom. As jy nou hoor, die een is 'n EE en die ander is 'n EE. Definitief. En wat ons nou weer aangaan, is ons leer, ons kom leer dat God hierdie selfde beloftes maak, nie net aan Abraham, maar hy maak hierdie selfde beloftes aan Jakob. En Jakob is die kleinkind van God, en dit is nou interessant hoe die ding nou volg. En is die tyd wanneer God hierdie beloftes maak aan Jakob, want Jakob het weggehoor van Esaf, en Jakob is besig, hy was besig met 'n vergeerde ding. En daar gee God nou vir Jakob 'n droom, wat wys wat die verlosser wys vir die mens. En so God wys ons dan ook in die boodskap dat al jy vergeerde ding gedoen, die hemel is altyd beskikbaar om vir jou uit te red uit die moeilikheid uit waar jy in is. En so daar sien ons weer die beloftes van die verlosser van Jesus Christus in die story in van Jakob. So daar sal 'n seun wees wat sal kom. Definitief. En so die hemel en die aarde kom by mekaar tot op die vergeerde ding wat Jakob gemaak het. En so God wys dan nou weer eens dat al die mens 'n vergeerde ding gemaak, al het mens gesonde, ek is gewillig om vir mens uit die moeilikheid uit te haal. Mm-hmm. En dis waaroor die verlossing van Jesus Christus eintlik oorgaan. Mm-hmm. En so en ons weet dis ons is ons dan aangaan ook in die boek van Johannes Matteus 1 vers 1 Matteus 1 vers 1 Matteus 1 vers 1. Let's look it. Okay, ons lees net die so as die geslag register van Jesus Christus, die seun van David, die seun van Abraham. So ons leer dan nou weer hierdie beloftes of hierdie beloftes wat Jesus Christus wat geherhaal word elke keer, is ons kry dit deur Jesus Christus. Met ander woorde, as ek vinnig kan vat, die Genesis vers wat jy vir ons gelees het, die seun wat hy sal wees, ja, is die seun wat in die Nuwe Testament gekom het, naamlik Jesus Christus, die seun van David, die seun van Abraham aan wie die belofte gemaak is. Definitief. Hey? En dan leer ons ook oor die seun dat Jesus Christus dan maak 'n belofte aan sy disippels in die boek van Johannes 14 vers 1 tot 3. Johannes 14 vers 1 tot 3. En hy maak 'n baie belangrike belofte daarso vir ons. En dit sê, begin net weer vir my daar by Johannes 14 vers 1 tot 3. Johannes 14 vers 1 tot 3. Hy sê, laat jylle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir jylle gesê het. Ek gaan om vir jylle 'n plek te berei. En as ek gegaan vir jylle plek berei het, kom ek weer en sal jylle my toeneem, so dat jylle ook kan wees
waar ik is. En zo daar kun je ons nou beloftes dat die celle Jezus Christus, wat altijd gebeloven voor ons geweest is, in die beginnen. Hier maakt diezelfde Jezus voor onze belofte, wat hij zegt, hij gaat en hij gaat definitief weer terugkomen. Zo daar waar hij wees, gaan ons ook wezen. Zo, dat is een baie belangrijke belofte wat Jezus Christus elke keer voor ons herhalen, wat God voor ons herhaalt in hierdie boodskappe. Maar is het interessant dat hij sê vir ons, ek en my vader sal ons woning by jou maak. Definitief. Tot die tyd kom, dat my voorbereidings vir julle klaar is, en met die wederkomst, dan kom julle weer bly waar ek is. Nie. Dis my vreeslik mooi, so ons is nooit een oomblik alleen en sonder die Here nie. Ja. Dat die skuld is permanent by ons. Ek wil amper sê, daar die dekmantel is heel tyd oor ons. In die tyd wat ons op die aarde is, sal die Here by ons wees, wanneer hy weer gekom het, sal ons by ons wees. Dis baie, baie. Met ander woord, as ons vinnig kan vat, ons begin by die Ou Testament, en in die Ou Testament is daar al reeds, in Genesis 3 vers 15 is die eerste belofte gewees, nie? Van, daar sal een wees wat sal kom, waar die slang sy kop sal vermorsel. Later kom die Here na Abraham toe, en hy gee daar dieselfde, hy sê vir hom, in jou sal die hele aarde geseen word. Ek weet nie of Abraham het dadelijk besef het nie, maar hy daar eintlik verwys na die Messias, wat moes kom, die Christus wat moes kom, om verlossing vir die wereld te bring. Toe bring jy dit nou uit by mekaar by Matteus 1, wat ons kan sien, hier is nou die verlosser wat gekom het, is die seun van Abraham. En hier kom die seun van Abraham, in Johannes 14, en hy sê, ek gaan weerkom, moet nie ontsteld word nie. Definitief. Ja, maar is dit nie wonderlik hoe die Here, ek wil amper sê hoop gebring het, want onthou het by Adam, het hy vir hom gesê, in jou sal die hele wereld vervloek wees. Dit het gevat tot by Abraham, laat hy moes sê, in jou sal die hele wereld geseën wees. Ewe skielik is die herinnering, onthou, ons het nou klaar die belofte van die Messias al in die tuin van Eden gekry. Ja. Maar toe hy by Abraham kom, waar, onthou, teen hierdie tyd het hy al die wereld, het die God al die slag die wereld verwoes met die vloed, so sleg die mens geword. So by Abraham teen daardie tyd is het op so punt dat God besef het, nie besef het, dit is die verkeerde woord om te gebruik, maar die belofte, soos dat jy sê, weer herhaal om te sê, moet nie bekommer nie, die seën van die belofte van die komende heiland, herhaal ek net vir jou, waar die mensdom sy sonde die wereld vervloek het, sal die mensdom sy getrouheid die wereld red, omdat die Messias uit daar die bloedlijn uit sal uitkom. Ja. Ergens sou iemand moes getrou bly om daar die belofte te kom. Ja. En ek dink dit is waar ons by ons volgende punt uitkom, waar het vir ons sê, een groot en een machtige nasie. Nou, ons allemaal ken vir Abraham, nou die kort Abraham, nie die lang Abraham nie. Nee? Okay. Want Abraham is die vader van baie. Maar Abraham, hy sal geen kinders gehad. So ek wil hê ons moet gaan kyk na Genesis hoofstuk 12 vers 2. En dit is daar op die skerm, vir julle om so lang saam te lees, terwyl ons so toe blaai Genesis hoofstuk 12 vers 2. En hier kom, en die Here sê vir Abraham, en ek sal jou 'n groot nasie maak. Jy het net nou daai vers gelees vir ons. En jou seun en jou naam so groot maak, dat jy 'n seun sal wees. Met ander woorde, hier kom dit in en die Here sê, ek sal jou 'n groot nasie maak. Maar hoekom sal die Here vir Abraham 'n groot nasie maak? Nou wil ek my verstout om te vra. Julle is altyd teoloog. Wat het die Here bedoel met daai woorde, 'n groot nasie? Was dit net fisies die nasie van Israel, of het hy ook daar verwys na die geestelike Israel? Dat hy jou 'n groot nasie sal maak. Wel, as die Here net gepraat het van Israel, dan het dit beteken dat Christus net vir Israel kom sterf het. Want hierdie hele belofte van die komst van die heiland wat sou sterf aan die kruis vir die sonde van die mens, is waarna hierdie hele belofte na verwys toe. En hy het nie net gesterf net vir fisiese Israel nie. Hy het gesterf vir die hele Israel, geestelike Israel, almal wat op die einde van die dag
sy naam aanroep en hom aanvaar, het toegang gekry tot die ewigheid deur sy offer aan die kruis. So dit kan nie net die fisiese Israel wees. Ja, so dit kan vir ons na al twee verwys, né? Definitief. En ek wil my verstout om te sê, as ons kyk na Israel, fisies, en ons kyk na geestelike Israel, dan weet ons watter een van die twee is groter, en watter een van die twee is meer wêreldverspreid. En dat in geestelike Israel, is dit ook een seën vir die res van die wêreld. Ja. Iets wat jy daar wil bysit? Net om by te voeg, is dit die boek van Galasiërs 3 versie 29, wat dan sê, ons is part van Abraham's saad deur Jesus Christus. En dit beteken, dit kon nie net die fysiese Israel gewees het. Dit moes ons ook gewees. Dit moes ons alma, dis ons alma. Ah, sy. So as ons nou kyk aan Exodus 1 vers 7, kom ons gaan net gauw voor na Exodus 1 vers 7 toe. Exodus is net langs Genesis. Exodus 1 vers 7, en ek lees sommer daar van die skerm af en sê, maar die kinders van Israel was vrugbaar en het baie geword, en hulle het vermeerder en buitengewoon magtig geword, sodat die land vol was van hulle. Nou hier verwys ons na die fisiese Israel, so, en as ons na die achtergrond gaan kyk, as Peer altyd hier sit, dan weet hy altyd, context, het moet altyd in context wees. En die context van hierdie vers, sê vir ons, dat Israel, die kinders van Jakob, het vermeerder in die land Goshen in Egypte. En hier het hulle vermeerder tot een groot nasie. So daar was nou al klaar een groot nasie, maar ons weet hulle was nog nie machtig en verskrikkelijk groot. Hulle was nog slawe op die tyd. Maar daar het die groot nasie begin. Daar was sy seun reeds al gewees. Right. So vandaar af gaan ons verder aan. Dan kyk ons Psalm 27 vers 13 tot 14. Sê vir ons, o, as ek nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes. Dis David wat daar praat. Wag op die Here. Wees sterk. En laat jou hart sterk wees. Wag op die Here. Hoor, ekskuus, ek wil net eers vir jou stop met hierdie teksvers. Dit beteken vir my so baie, want jy weet, ons het baie keer hierdie idee dat, en ek het dit al so baie keer op hierdie program herhaal, dat ek nie maar moet wacht tot ons enige in die hemel wees, dan sal ek ook gelukkig wees. Of ek moet maar wacht tot die Here een dag gekom het, en dan sal ek ook voorspoed ken en blydskap ken. Dit is absoluut teenoorgestelde van wat hierdie teksvers sê. Hierdie teksvers sê David, as ek nie daarin geglo het dat die goedheid van die Here al in die land van die lewendes te vind is nie, ek sal op hom wacht. Ek weet ek is in sy hande, en sy hande is sterk, en hy kan vir my op hierdie kant van die hemel, ons is ons nog in die verkeerde kant van die hemel, hierdie kant van die hemel, is hy ook my God. En kyk hy ook na sy kinders. Dit is een fantastische belofte, dat kom weer terug na die skuld, wat die Here sê, waarachter jy wegkruip, en by wie jy veilig is by hom. Hierdie kant van die hemel het ons dit al klaar. Ja, en die mooie ding wat hier vir ons uitkom, as ons kyk van, as ons nou kyk na Exodus, en ons kyk na Genesis, wanneer die belofte gemaakt is aan Abraham, en wanneer het eerst plaasgevind het, dan onthou Jakob was die kleinseun van Abraham, maar hy was nog nie daar nie, want hier was Israel amper al 400 jaar in Egypte. Met ander woorde, hierdie is een baie makkelike amper al plus minus 500 jaar, nadat die belofte gemaakt is. En met ander woorde, dit sê vir ons een ding, die Here se tyd is nie ons tyd nie. Maar as hy iets gesê het, dan is dit gewis en dit sal gebeur. Ja, ek dink nie as Isaac en Jakob en selfs Abraham moes vorentoe kyk in die geskiedenis en sien hoe hulle nageslag as slawe was mishandel word en weggevoer word. Ek wonder hoe sou hulle gedink het, is nou waar is die Here dan? Ja. Weet, was ons dan nie die volk wat vanderstel is om die belofte te hê wat die Messias van uit gaan kom nie? Hier sit hulle nou as hoeveel keer was hulle volk hulle nageslag die slawe nie? En hoeveel keer was hulle in die verval in ballingskap omdat hulle
nie vol, in die weg van die Here gebly het nie. En hoeveel keer sit ons ook in situaties waar ons voel ons word nou onderdruk of ons word te neergedruk of te nagekom en dan wil ons ook sê, nou maar waar is die beloftes van Jeremia 29, wat sê, ek weet wat se toekoms ek vir julle beplan. Nee, en al wat ons moet doen is, ons moet vasthou aan die belofte, want as die Here 'n belofte gemaak het, as ons nou vinnig kyk na hierdie belofte van die seun, van die nasie, van 'n groot nasie, hoeveel jaar het eers later sal gebeur het? Dit sal gebeur. Ons moet net geduld hê en wag. So hierdie volgende vers waarna ons kyk, is Kolossense 4 vers 2. Nou, wanneer ons in tye van moeilikheid is, is dit een van die verse wat ons moet onthou. En dit sê vir ons, volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. Kyk, dit is een ding om te volhard in die gebed. Want as jy volhard in gebed, dan jy iets nodig. Maar dan sê die volgende is, en waak daarin. Met ander woorde, om te waak is om wakker te bly, om op die uitkyk te wees daarvoor met danksegging. Dit is nie altyd so maklik wanneer jy vir iets wag en vir 'n uitkoms wag, wanneer dit swaar gaan, om te sê ek is dankbaar vir hierdie situasie wat ek deurgaan. Maar wat hierdie wat Paulus vir ons hier skryf, hy sê vir ons moet volhard in die gebed. Want wanneer ons in gebed is, dan bly ons met die Here praat. En wanneer ons met die Here praat, en wanneer hy ons herinner aan al sy beloftes wat hy reeds nagekom het, dan sal ons sê, ag Here, dankie tog dat ek weet dat jy goed en getrou is, dat jy my skild en my panser is, en dat jy vir my sal antwoord op die oënde van. Ek dink daai waken danksegging, dis soms vir my is dit 'n baie moeilike ding om klaar te kan dankie sê vir dit wat ek vir die Here vra met half die aanname dat hy gaan doen wat ek vra. Ek dink dalk is daardie danksegging eerder veronderstel om te wees dankie Here vir die antwoord op my gebed waarin u weet wat die beste is. Want jy weet ek vra baie keer goed vir die Here wat ek wil hê. Sien te sê dis die beste ding vir my nie. Sien te sê dis wat die Here my wil hê nie. Sien te sê dit is wat die Here met my lewe wil doen nie of waarvoor jy nou ook op hierdie stadium bid nie. Maar hoe jy ook al bid, as ek en jy vaste vertroue het dat die Here die beste weet vir my lewe. En om dan in my gebed te sê dankie Here dat u die beste sal doen wat vir my voordelig is en wat vir my sal lei in hierdie situasie, dan kan mense 'n hart 'n jubelsang sing en rustig wees. Want is dit nie die Here wat beter weet as ek nie? Altyd, maar ons moet net by daai punt uitkom dat ons besef van ons moeilikheid dat die Here altyd beter weet. Volgende kan ons kyk, die Here het vir ons 'n sending opdrag gegee. En Exodus 19 vers 5 sê, as julle dan nou terdee na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom uit al die volke wees, want die hele aarde is myne. Wanneer ons in 'n moeilike situasie is, dan moet ons onthou dat die Here sê, julle is my eiendom. En onthou, die hele aarde is myne. Al lyk dit of sekere mense julle verdruk, die hele aarde is myne. Dit is een ding wat ons as Christene baie keer bevraagteken, ons vra dit dalk nie hardop nie, maar ons bevraagteken dit en sê, maar as al hierdie goed so verkeerd gaan, is die Here nog steeds in beheer? Ek dink dit is 'n baie groot en belangrike vraag. En ek wil amper sê, weer eens, kom ons gaan terug na die vliegtuig wat gehijack word. Ek vra altyd, as jy hijackers op die vliegtuig is, dan dink die mense wat op die vliegtuig sit, daar is geen hoop vir hulle nie. Maar hulle weet nie wat die eienaars van die vliegtuig in die agtergrond doen om hierdie hijackers te kry. Die hijackers kan op hierdie vliegtuig doen net wat hulle wil. Maar hulle weet ook, hulle tyd is kort. Iemand anders weet ook sy tyd is kort.
Want die vliegtuig kan net so lang in die lucht blijven als wat hij brandstof heeft. En die eienaar is nog steeds bezig om een plan te maken. En ons, wanneer ons in een moeilijke situatie is, moet ons daar net herinner, die Here is groot en ons behoort aan hom. En alles behoort aan hom. En hij zal niet sy eiendom somme net, kan ek het nou so stel, verloren laat gaan. Ja, maar ek denk die probleem is, die Satan is so visueel met wat hij aanvang. Hij weet baie goed hoe om ons... Maak jou helemaal toe. Ja, ja, maak jou moedeloos. Hij maak ons helemaal toe. Maar hier sê die Heer vir ons, jylle is my eiendom. En die hele aarde is my eiendom. Maar kyk wat sê hy, wat verwag hy vir ons in vers 6 van Exodus 19. En hy sê, en jylle sal vir my een koninkryk van priesters en een heilige nasie wees. En ons weet, ons kry die gedeelte is een van Peerse gunsteling verse daar uit Petrus uit. Een koninkryk van priesters en een heilige nasie wees. Dis wat vir ons geroep is, om priesters en een heilige nasie te wees. Met andere woorde, om in te tree vir andere mense, en dan ook vir hulle voorbeeld te lewe, want dis wat vir ons sê, is priesters en een heilige nasie wees. En dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel, sê die Here. So dit is wat ons vir ons self, as so wat jy nou eintlik sê, is dat moet meedeel, herinner. Ons kry so nou en dan die identiteitskrisis. Ja. En dan, dis wanneer, dit is toch maar so, wanneer ons as Christen is een beetje met die identiteitskrisis begin sikkel, dan begin ons nie meer optree soos Christen nie, ons begin nie meer dink soos 'n Christen nie, ons nie meer die geloof van soos 'n Christen moet hê nie, ons lyk nie meer soos priesters en heilige nasie nie. Ons kyk te vas teen die aanslag van die duivel, en dan, en dit is bittervinnig dat 'n mens so geestelike identiteitskrisis begin ontwikkel. Ja. Kom ons kyk daar so as 'n versie in Jesaja, Jesaja 60 vers 1 tot 3, en ek gaan dit vinnig vir ons lees, julle kan aan julle Bybels volg, en sê daar vir ons, staan op, word verlig, want jou lig kom, hier is 'n belofte, word verlig, want die lig kom, en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Vers 2 sê, want kyk, die duisternis sal die aarde oortek, en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan. Wow, dit sal donker word rondom jou, maar oor jou. Ander mense moet, maar hoekom is jy so gelukkig? Hoekom is jy so, soos ons een goeie Afrikaans sal sê, all smiles? Slechte toestand. Ja, die wêreld is dan so, hoekom is jy in so goeie toestand? Want die Here sal oor ons opgaan, en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. En dan die laaste ene daar sê vir ons, en nasies sal trek na jou lig. Maar ons is net die lig wat Christus se lig weerkaats. Daarom sal hulle eintlik getrek word na Christus toe, maar ons moet die lig wees wat het weerkaats. En dan die laaste ene, en konings na jou stralende opgang kom. Met ander woorde, leiers sal na Godse kinders toe kom om by hulle uit te vind wat aan die gang is en of hulle kan help. Daar is 'n ander vers in die Bybel wat sê mense sal navraag doen oor die hoop wat in jou is. Ja. Mense wat een lig is in die duisternis, het 'n hoop wat uit hulle uitstraal, en dit is wat vir mense soveel moed gee as hulle na hulle kind. Daar is die ander vers wat ek aangehaal, het is 1 Petrus 2 vers 9, ek gaan hom nie helemaal lees, en sê dieselfde as die vorige vers, dit sê, ons sal 'n koninklike priesterdom wees, en 'n heilige nasie wees, nie. Dit is waarvoor ons geroep is. Right. So dit is een van die kinders, wat die kinders van die belofte is, dit is wat ons sal kry. Maar ons het 'n werk gekry om te doen. En daar is twee tekstverse wat ons kan gaan aanhaal, in Markus 16 vers 15 is die een, en die ander een is in Matteus 28. Sê dit vir ons daar. Dit is ons opdrag. Markus 16 vers 15, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Ekskuus tog, Ayanda is nie altyd hier nie. Ek weet, hy het dit al 'n paar keer al gehoor as ek het gesê, maar wil jy net gou-gou net vir ons en vir die kykers herinner, wat is die ewige evangelie? Wel, in die eerste plek, ons moet eers verstaan, die woord evangelie beteken goeie nuus. So dit is eintlik wat basies daar staan, is gaan en gaan verkondig hierdie goeie nuus aan die ganse mensdom. En as jy wil weet wat is die ewige evangelie, dan tel jy op jou vingers af vir 7 punte. Dit is Jesus wat gekom het om gebore te word as 'n kind, sy koninklike kleed uitgetrek het, na hierdie aarde toe gekom het as 'n kind.
Jesus het vir ons 'n voorbeeld lewe kom leef het, sodat ons nooit hoef te wonder hoe 'n Christense lewe moet lyk nie en hoe hulle moet optree nie. Christus het vir ons 'n voorbeeld lewe kom gee. Maar Christus het vir ons gesterf aan die kruis. Maar ongelukkig moet jy nie vassteek by die kruis nie, want Christus is nie meer daar nie. Christus het opgestaan en hy het opgevaar na die hemel. En hy sit aan die regterhand van God waar hy vandag nog vir ons intree. Dit is vinnig herhaal, dis punt nummer 6. Dis punt nummer 6. Dis waar hy vir ons intree tot vandag toe, waar hy vir ons voorspraak maak oor sy Vader. En punt nummer 7, hy kom weer. Dis ons hele evangelie, dis 7 punte. Wat weet ons van 7? Ek vraag maar net. Een perfecte getal. En dan die volgende vers wat ook op die skerm gaan verskyn is net Matteus 28 vers 19. En dit is ook ons thema, wat ons sê, ek sal gaan. Die Here sê, gaan en verkondig die evangelie. En dit is ons werk om te doen as kinders van die belofte. Ons kan nie net die belofte aanneem, maar nie die verantwoordelikheid wat saam met die belofte kom nie. So daar gaan, daar is, vir elke belofte is daar verantwoordelikheid. En ons moet die verantwoordelikheid vat van die belofte wat na ons kan toekom. Maar die volgende ding wat ons kyk is, ons het nie net 'n belofte nie, maar die Here sê ook vir ons, ons gaan 'n goeie naam kry. En ons gaan 'n naam kry wat verhewe is bo ander name. Nou, wil jy nie vir ons 'n bietjie meer daarvan vertel nie? Ons gaan nog weer terug na hierdie interessante tekst toe, wat ons elke keer lees, wat Genesis 12 versie 2. Genesis 12 versie 2, wat sê, en ek sal jou 'n groot nasie maak. En dan lees ons hy volgende part, wat sê, en ek sal jou groot nasie maak, en jou seën en jou naam so groot maak, dat jy 'n seën sal wees. En so, Jesus, God maak een belofte aan Abraham, en hy sê, gaan sy naam groot maak, maar ons hou allemaal van een groot naam. Ons naam is altijd so'n belangrike ding voor ons allemaal. Ons wil altijd een groot naam hê. Maar ons, as ons dan Abraham's story lees, dan sien ons dat Abraham nie homself geroep het, maar God het vir Abraham geroep. En so, om een groot naam te hê, is hy om belangrik te wees in die lewe nie. Dis iets wat ons doen met ons eie hande en werke nie. Maar een groot naam is een naam wat God aan ons gee. En in onze context is die naam wat Jesus Christus, is dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. So, niks wat ons kan doen op ons eie, gaan ons ooit een goeie naam gee nie. Dit is dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. En dis as ons vasthou by die beloftes wat Jesus Christus gemaak het vir ons, en volg dit wat Jesus Christus wil hê ons moet volg, dis hoe ons een groot naam kry. En dis iets wat ons leer uit die lewens uit van 'n paar mense wat ons sien in die Bybel. En ons kyk Daniel het nie vir homself gelewe nie. Daniel het getoelaat dat God met hom gewerk het in tye wat baie moeilik gewees het. Josef het ook nie altyd oor homself rondgestaan nie. Hy het altyd vir God voorgesit. En vir ons is ons kyk die lewens van die disippels. Hulle was mense wat gewerk het, maar hulle se werke afgestaan vir die evangelie, en vandag sit ons vandag met die Bybel. En was dit nie vir hulle wat ja gesê het van die roeping van God nie, so ons nie nou gewees het waar ons gewees het. En so, een goeie naam is nie dit wat ons doen vir onsself, maar een goeie naam is dit wat Jesus Christus vir ons aan klaar gedoen het. En dis hoe ons een goeie naam kry. Ja, Janne, dis bitterlik mooi gesê. Ek dink ons antwoord lê na die tweede gedeelte van vers 2, wat sê, ek sal jou seën in jou naam groot maak, sodat jy 'n seën kan wees. As jy wil weet of jy 'n groot naam het, gaan kyk wat beteken jy vir ander mense. 'n goeie reputasie, want dis al wat ek aan dit verwys, as hierdie groot naam is 'n goeie reputasie. Dit help veel, ek het 'n goeie reputasie onder mense, as gevolg van my rykdom, of as gevolg van my studies, dalk het ek 'n fisieke titel agter my naam, of as gevolg van die stand wat ek het, die familie waaruit ek gebore is, ek weet nie, wat kan die mens nou nog vir so belangrik maak? Nee, so ons kry hierdie menslike standaarde van wat ons sien as iemand met 'n baie goeie reputasie. Maar Abraham het 'n groot naam gehad, omdat hy vir ander mense tot seën was. En dit is wat jou reputasie by God
Dis een ding om 'n reputasie by mense te hê. Maar ek en jy moet gaan staan en rukkie dink en vra wat is my reputasie in die hemel? Wanneer die hemel praat oor Roenie Furstenberg. Wat is my reputasie in die hemel? Hoe gedra ek vir my hier? Wat se naam het ek hier? Maak ek my God se naam hoog? Ryk ek uit na my medemens? Toe gee ek om? Leef ek soos 'n koningskind? 'n priesterlike, 'n priesterdom, 'n heilige nasie? Is dit wat in my lewe ingeweef is? Of is my reputasie net groot omdat dit op menslike standaarde gemeet word en nie hemelse standaarde nie? So dit is... En daar is een trotsheid, daar is een goeie trots en daar is een slechte trots. Ek dink daar is een trotsheid daar in wat een mens gaan moet meet. Is dit een eerbare trots of is dit een hoogmoedige trots? Daar is so een fijn lijntje waar ons moet loop van om nie te trots te word, om een goeie naam van die Here te kry nie. Maar ek dink die makkelijkste manier om daar trots te vermy, is om achter te kom waar die Here jou gaan haal. En dan ook om te dink aan die kruis, wat het gekos het om jou daar te gaan haal. Dan sal ons nie groot maak nie. Ons weet ook, Christus sê vir ons in die woord, alles wat julle die Vader in my naam vra, die sal ek julle gee. En daar is die grootste naam waar ons eintlik moet op beroem, is in die naam van Jesus Christus, want is hy wat vir ons verlossing gegee het op die ou einde van die dag. Het was lekker om saam met julle te gesels, ons het na hierdie paar pintjies gekyk, ons het gekyk na die kinders van die belofte, die Messias belofte, en dan ook die belofte van 'n groot nasie, en dat ons 'n seun sal wees. Ek sê vir julle baie dankie dat julle vanavond saam met ons hier in die ateljee was. Ek wonder, Ayanda, gaan jy vir ons 'n kort afsluitingsgebed doen, saam met ons kykers? Ons maak toe ons oor. Ons dierbare Hemelse Vader, ons is vanavond so baie dankbaar en blij, dat U kon met ons wees in hierdie besprek, en ons vraag, dat U 'n seëning gaan wees vir alle mense wat geluister het, wees 'n seëning aan ons. Ons vra al die nie, omdat ons dit verdien nie, maar ons vra alles in Jesus' naam. Amen. Amen.